Dat wordt baie rof als die zon zak. Ondanks versterkte politie teenwoordigheid en een aansienlijke laar getal matriculante van jaar, lijkt het of die plaaslike gemeenskap nie verniet beangs is dat Hermanus matriekvakantie uit sy nate kan bars nie. Sats my sê sy doen SO net paal toe stram stafs met dop maand uit, wat nie baie nice nie. Maar die punt is, sy kan nie ja, sy kan nie al drank het hier, en toe vraag sy my sê, sy sê nie. Toe stap sy met die pad af, en toe dat twee meisjes so aangevat, en sy het lekker op wat dinges gekry. Die twee meisjes gooi te drank in haar gezicht, en toe slaan hulle. Ons hele 12 jaar op school met jou bietjie sport en oefeninge is nie genoeg nie. So vir daai pragtige lichaam, vol energie, vol gepompt met moderne, verfijnde, krachtige kost, bou daar frustraties in daai lichaam op wat uitbars as jy die dag klaar matriek geskryf. En dis wanneer dorpe, vakantiedorpe soos Hermanus, daaronder lê, wanneer daai geweldige energie frustrasie, opgehoopte energie frustrasie, uitbars as hulle kom vakantie hou op Hermanus of by vakantie hoor. So 4 uur die oggend toe kom ek hier aan, stap ek voorbij die tent, en ek sien toe hier so gaan iets gebeur, stap voorbij die toe ek omkyk, toe vloek ander mense die ene ouse meisie uit en noem maar name en goeders, en toe gryp hulle mekaar net. En die ou wat bekleid is vanoggend opges. Die ou wat sy meisie hulle gevloek het is vanoggend deur die polisie opgelaai en ek weet nie waar hy nou is nie. Dink jy dis reg aan vir Bobby as jy wil drink moet jy jou drank kan handle. Met matrieks sal ek sê 5% gedra hulle nie, maar dan verwag ons dat die groep waarbinne hulle is, want hulle kom in groepe, hulle is op 'n plot en dan verwag ons dat die groep hulle sal uitsorteer. Wel as die drankies begin vloei dan. Ja, sommige mense kan nie hulle drank hanteer nie, maar sommige van ons hou nie van kuier, hier kom hier om te drink en te lekker te wees. En baie mense kan dit nie hanteer nie. Dis waar ek wag. So vat 'n slukkie.